Wat is jou grond werd? Wat is die waarde van jou grond? Daar's twee waardes. Een is wat jy dink die grond werd is en die tweede een is wat die mark voor dink die grond werd is. Nou, wat jy dink die grond wat werd is, dit wat jou waarde is natuurlik jou insetkoste, alles wat jy gespandeer het aan die grond om dit daar te kry. Nou, jou insetkoste is nie noodwendig wat die mark bereid is om te betaal en natuurlik en daar is nog ook jou gemotiveerd jy is om te verkoop. Wanneer wil jy verkoop? Hoe lank het jy verkoop? En daar's verskeie redes waarom mense wil verkoop, byvoorbeeld of waarom hulle prys hoog is. Hulle dink hulle verkoop maar hulle is nog nie gereed om te verkoop want hulle as sekere dinge moet nog gebeur in hul persoonlike omstandighede. Maar die waarde van jou grond word bepaal deur wat die mark bereid is om vandag daarvoor te betaal. En vandag is 2 September 2024. Nie wat dit oor 'n maand of gaan dis wat 'n gewillige verkoper bereid gaan wees om vandag vir jou grond te betaal. Ek het was nou net in 'n gesprek met iemand gewees wat torenhoë pryse verwag vir sy grond en dit is die probleem is daar is net een van daardie soort grond van daardie item op die spesifieke plek en ongelukkig is die verkeerde adres. Nou wat dit nog steeds meer maak, so die verkoper sy gedagte is dat sy grond is 10 maal meer werd as wat dit as vir die mark bereid gaan wees. So, hoe gaan jy weet of jou wat jou prys vir die werklike prys van jou grond is? Een van die metodes is moenie ook nie jou grond gaan toets uit die mark gaan kyk of dit gaan verkoop en dan dit onttrek. Hoe gaan jy bepaal is jou grond is in die mark, jy kry 'n aanbod en dan gaan jy miskien die aanbod van die hand wys en gewoonlik is daai aanbod heel hoog. Dan kom daar nog 'n aanbod en dan gaan jy miskien die aanbod weer van die hand verwys en dan verdwyn die kopers. Want die mark sien jy hierdie persoon, hy's nie regtig gemotiveerd om te verkoop nie. Maar dit is die manier hoe jy gaan bepaal of jy grond verkoop is en dan of jy grond in die regte prys is. Jy bepaal, die mark gaan vir jou vertel of jy grond op die regte prys is. Jy kan wel, daar is gronde, dit gebeur elke dag waar daar plaas of eiendomme op die mark is waar as 'n vreeslike hoeveelheid geïnvesteer in die grond, bloed, sweet, trane, jou sentiment, alles, maar onthou net, koper koop nie jou sentiment. Hy koop waarde. Hy gaan kyk na 20 verskillende ander plase, gaan vergelyk jou grond met ander gronde soos